Say, on the plopper. Okay. Hey, status quo. Maar hy's daar. My donor. Yay! Get a fishy! Mia? Say. Yeah. Oh. Thank you. Yeah, it's alright. Thank you for your summer welcome. Come on. My love. Hey, it's gebrek. Hey. Another one. Status quo, of course. Okay. Daai voeltjie het vir my 'n visie gevang. Daai voeltjie wat daar vlieg het vir my klein visie gevang. Die vis het in my kayak losgekom. Ja. Dankie broer. Ja. Moet ek hom langer lyn gee? Ja, jy kan amper 'n vaste lyn.
Dis 'n groter ene. Ongeskik. Splat hy my gesig vol water. You are going nowhere. Slowly. Ongeskik. Sy hoek is baie weird in. Draai om. Net so vir rekord doeleindes. Twelve and a half inches en 32 centimeters. Allee, kan ek kom maar los. Dat is hey, another one. There it is. Not big, much smaller than Azelle's. Ek het nog babberkos. Ek het geen nog babberkos. Hy het my start afgebreek. Hey, how's that one? How's that? Oh, pikanin. Oh, this is a small one. Yo.
Yep. Yep, yes, yeah. Yes. Stay just close. Okay, another status quo. Hello, Azelle. Hello, my pop. Can I come through a loss? Revenge. There's some action on the catfish bait. My pop, he's leaving up the barber stock. Come. Kant van jou kayak. Hou vas, hy trek. Styflyn. Beweeg daai kant toe. Vas. Hulle kom nie op nie.
daai sterliewer aan die binnenkant van jou handle. Dit is die briek. As jy daai liewertjie net so bietjie vorentoe druk, dan word hy stywer en as jy hom terug na jou toe draai dan. Nee, gaan so uit. Dat hy moeg word. Dit is nie sleg nie. Dit is nou mooi, ja. Kijk, blijkbaar wil hy nog nie inkom nie. Dit is een mooi barber. Hey. Kom. Is hier nou. 6.37. Kan ek hom in die lip gepas, hè? Nee, jy moet hom optel. Dis gaga. Jy kan het vir die sonder dit nou. Ha? Ja, hulle is lelike goed. Vang hom net. Vang myself dood. Vang hom daar en dan vang jy hom onder sy maag. Ek myself weer, my weer. Dit is een moerse ding die. Oh, nee. Ek is aan staan. Ja, hy beweeg. Kry jou maag hier in die hand onder hom. Ja, ok. Dit is lelike goed. En hy het een lelike kop. Ek my byt. Tel hom aan die lipkrip op, waar hom so vas. Dit is Hey. Oh. That's a PD. There's a PS. Personal smallest. Och moeder, kijk hoe klein is dit. Ek bedoel, kijk hoe klein is dit. Azelle's PS. The personal smallest.